Baie welkom terug hier by die Groot Ontbyt. Jy net ingeskakel het. Ons is nou so keelvol vir politiek, klappe, onderwysers, die slegte onderwysers, ons hou van goeie onderwysers. So ek voel ek wil 'n bietjie gesels oor familiefetes. Familiepolitiek. Familiepolitiek. Ek dink dis tyd. Dis 'n baie gewigtige onderwerp. Ja, families, jy weet, jy kan hulle nie kies nie. Ja, gelukkig kon hierdie drie sisters hulle self gekies het. Ek kon ons self kos. Ja, dit is fantasties. So Margit, ou gesig, baie welkom. Ou gesig. Bekende. Nou, jy weet, bekende ou. Vandag jy sit jou voet, jou watervoet is duidelik. Ek is nou nie moeilikheid. Hendrie, bespreek, gaan aan. Soos het vir Margit Meyer-Rodenbeck, Liz Meyring en Nicole Holm by ons in die atelier. Baie welkom julle. Baie dankie. En ons gesels onder andere oor drie sisters. Ek is nou baie nuuskierig. Wie wil net vindig, want ek het nou gesien, dit is op die lughawe en julle moet nou iewers heen gaan. En een, ek het dit eintlik al baie gehoor, met mense wat regtig eerlik is, wat drie kinders het, en 'n man net nou en dan dink, maar kan hulle nie verdwyn. Ja. Dis eintlik 'n vrou nie verdwyn nie. Ja, daar's regtig mense wat maar ek dink want jy kinders in jou 20s of vroeg 30s en dan ewe skielik voel dit maar my lewe het net verby my gegaan. Ja. Dis 'n baie ek dink is 'n aardjie wat jy raak word, maar dis maar een van die scenario's. So wie wil net 'n vinnige sinopsis? Daar gaan Liz. Baie vinnig. Drie sisters, as ek dit moet opsom, is baie slim, vars, unieke, oorspronklike chick flick. Wow. Dis maar daar is verskrikkelijk baie mans wat dit kom kyk het en hulle sit nie soos, onthou hulle daar uit, oudtijdse citroens, wat so opgeblaas het, hulle sit nie met opgeblaase wange daar nie, hulle geniet het, actually. Dit is 'n story oor familie. Mm. En families praat nooit oor alles nie. Maar daar is baie humor in. 'N bietjie pathos en daar is 'n klomp verrassings. Maar ek dink ook om mans het ook geniet die mans gehore, is jy herken jou vrou. Ja. Ek wou jy sien jou dogter. Die karakter wat jy speel, dink ek herken baie mans, né? Ja. Vir jou karakter. En Louis Pretorius het drie wonderlike komplekse karakters. Dis nou ek was dis om wat ek die volgende wil gaan, maar dis 'n noem 'n dramedie. Ja, drama. Dramedie. Maar ja, en Nicole, jy het nou saam met hom gewerk met Boekklap. Maar net so talentvol. En selfs daar, hy vat goed raak. Ja. Nee, hy skryf 'n karakter wat jy wat, met vlees en bloed, soos wat ons dit maar noem. So dit is nie net buitelyne nie. En jy kan daarmee woeker en jy kan 'n lang pad met hulle of in my geval dan haar stap. So dit is baie lekker. Soos wat dit by die casting proses gekom het, want ek meen jy noem nou byvoorbeeld Liz se karakter wat baie mense mee kan assosieer. Hoe ver gesocht is julle karakters van wie julle self is? Sien julle self maar ietsie raak of is julle juist so gecast dat dit nie so is nie? Kyk, ek het die produksie vervaardig. So wat gebeur het in die bos het my genader gesê, hier's 'n geldjie. Uiteindelik gee maar vir jou geldjie en sê, doen iets daarmee. Genoeg vertrou dat jy ietsie gaan doen wat mooi gaan wees. En toe het ek die idee van drie sisters in my kop gehad en toe het ek vir Louis gekontak oor juist oor Boekklip, omdat ek hou van die volronde karakters. Yes. Okay? Ja. En toe het ek vir hom gesê, ek jammer vir jou, hier is die titel, dis waaroor dit moet, jy kan doen, I don't care waar hulle is, hulle kan op trekkers sit, hulle kan whatever. En dan Liz speel en Nicole speel en ek speel. So hier gaat jy. Okay. En so hy het geweet, hy moet vir ons drie skryf. Maar is dit te sê, dit is baie keer makliker om iets te speel wat baie ver van jou verwyder is. Baie keer makliker as iets wat naby jou is. Dit is almal baie ver van ons verwyder. Ja, ver van my. Ja, ek wil ek dit is dan wanneer that's your job as an actor to play a character. Jy kan jou self speel. Nicole, hoe voel dit om saam met 'n ou gesig op die verhoog te wees? Wacht nou hier, nee, wat een is dit nou? Ja, wat een van die twee sit op nou hier? Nicole, ons het toch al lang vir jou die woord? So, net ook vinnig nie, elke van julle, som net so bykie jou karakter op. Jy weet, so Liz... Christine is 'n helikopter ma en helikopter vrou. Sy is een van daai mense. Sy is een van daai mense wat glo die hele wêreld gaan vergaan. Okay. As sy nie daar is nie. Oei, so, dis 'n kort. Sy maak hulle mal. Ja, sy ou sien die vatvatter. Sy is 'n laerskool juffrou wat bietjie patronizing kan wees by tye want sy's nog, jy weet, sy glo sy moet alles beheer. Nou in real life is dit byvoorbeeld meer ek en Margit. Ja. Ja, baie meer. Ons is meer. Julle is weer die kontrol. Ja. Ek en Liz vat om sy kom. Ja. Control issues. So, jou rol? Bianca is, ek verwoord het, maar ek dink die beste is om te sê, sy is in La La Land.
die hele tijd. Okay. En sy het vir haar baie veilige, sagte, wolkie, marshmallow wegkryplek gaan kry. Die in die lewe se klappe en, en... Sy is een bloemis, sy werk met die mooi in die lewe. Ja, so is alles is mooi. So alles is mooi. Beautiful. Ja. Niemand is uit om haar te get her nie. En, sy is baie naïef. Daar is nie lelike goed in die wereld nie. Ja, en dit is 'n pragtige kwaliteit en ook nee, met ander woorde, maar dis naïef. Dis beslis nie. Ek het ook 'n naïewe klap weg, maar nie heeltemal. Nee, jy het die Bianca naïef. Ja, ek het nie daai naïef nie. Nee. Ja. Maar gee. En ek Bianca haar karakter, my karakter Annelle is 'n tweeling. Okay. Maar hulle verskil. Dis die komedie deel. Ek nie, maar hulle verskil. Dis nie 'n identiese tweeling. Ons probeer haar. Kyk as die masker klaar opgesit het. Nee, dit is duidelijk nie identisch nie. Maar Annelle is waar, sy is streetwise. Die lewe het haar klomp klappe gegee, die keuses wat sy gemaak het, wat partykeer maar net vrot was, en as gevolg van die hand wat sy dan nog gekies het, moet sy cope. So sy kom baie hard oor, eintlik is sy glad nie hard nie, is maar net al skerm, en sy is die, sy is die een wat, wil glo, sy wil raak gesien word. Sy sal, die hare sal bietjie te wild staan, en die hoekskoen sal te hoog. Sy wil wat laat nog in 'n kroeg gaan rondhaal, en hoop sy gaan iets of sy hoop sy gaan geluk kry. Sy wil eintlik het geluk kry. Sy soek eintlik 'n bietjie geluk. Ja. Sy is eerste gas in ons Annelle. Die een van is hy die sadste een van die drie? Ja, sy is regtig sad guys. Het julle sissies en boeties in die regte lewe? Dat jy so bietjie gedink het aan my eie dinamika? Ja, kyk, en ons is 5 dogters. Jo! Maar nou nie allemaal eg nie. Afhangende van wat ek kant van, maar so ons daar self 2 eg, 2 stief, 1 half. Dit klink vir my lekker. Dit is 'n goeie dinamiek. Moderne familie. Ons het nie in die, maar ons was naweke gereeld in die selle huis en vakansies, jy weet. En 4 van ons was byvoorbeeld gelyktydig tieners. Yes. Dit moes interessant gewees. 4 tieners en dan nou 'n nuwe kleintjie, want half sussie is 11 jaar jonger, so dit is 'n laat lammetjie en 14. Vir die akteurs wat uit die terminologie sou verstaan, is jy method actor, want ek dink in die geval sou dit baie goed gepas gewees het. Nee, want kyk, ek was reg in die middel, so my, wat ek gedoen het, is ek het die chameleon, ek is verkleermannetjie, okay. ek raak invisible. So ek het daai trick goed aangeleer. So nee, dit, maar ja, bottom line is, maar met ander woord, ek het glad nie broers nie. Okay. So dit is weer vir my helemaal vreemde. Ek kyk nou na my twee kinders. Jy het net broers. Ja, jy het net broers. So ek het nooit die dinamika verstaan nie, maar ek het met baie mense gepraat wat sisters. In repetisie disekteer jy mos man, lekker, dis 'n lekker ding vir onder iemand se vel en as jy sê, want ons twee karakters vat mekaar, ons is altyd feisty karakter, vat mekaar nogal lekker aan. En dan vra Lis, sal sisters regtig so mean wees? Ja. So, dit is wat families doen. Maar jy het die sissie aan wie jy baie na aan is. Ja, en ons meeste van die tyd is mens nie mean het in mekaar nie, maar partykeer sê mens ook iets vir die persoon wat jy daar te dink, ek sou dit nooit gesê vir iemand anders nie. Nooit. Nooit. En dis eintlik die mense wat sê, jy maak hulle seer. Ja, het is 'n baie interessante gesprek gehad en ek dink dis hoekom sulke stukke vir my ook fantasties is. Ja. Met 'n familie Kersfees is dat daar's herinneringe wat jy met jou familie deel en op die einde van die dag is dit sê nou net 2 van julle wat oorbly wat daai ding nog ervaar het en kan deel. En dis wat dit ongelooflik maak. En ekskuus ek wil byvoeg daai en die ergste is dan jou persepsie. Maar baie keer in hierdie plou uitkom, my persepsie van iets in die verlede is heeltemal. Is nie hoe jy dit ervaar het nie. Maar jy dink nie, dit was net so. Jy sê nie, dit was glad nie so. Jy kan in dieselfde huis groot word en die een voel, dit was die perfekte huis en die ander voel, nee, jy was te kort, jy kan nie geloof dieselfde huis nie. Ek dink ook, vir al die Afrikaanses het 'n konsep van bloed is dikker as water en ons, daar is dikwels goed waaroor ons nie praat nie, want dit is net nie aanvaarbaar nie. En hierdie stuk maak hierdie ding tot op die been oop, maar, ek sê weer, met baie humor, met baie vermaaklikheid, met baie verrassings, en slim, fyn pathos, so almal kan daarmee identificeer. Hoor jy net baie vinnig die program, dit is, julle is verskrikkelijk besig, dit is nou uit by die theater, 20 tot 23 februari, dat is 24, en dan 24 ook, om 4 uur, is hy, so is van woensdag af, nee, van woensdag tot en met sondag, ja, en dan by die woordfeest,
by die woordfees. Is 1 Maart en 4 Maart en 3 Maart en 6 Maart en 10 Maart en 9 Maart, so jy moet gaan kyk program aanlyn, né? Ja, dit is hoërskool Oudtshoorn. En dan is dit hoërskool Stellenbosch. Hoërskool Stellenbosch. Hoërskool Oudtshoorn by Kakan. Hoër is Kakan Kar is op die volgende bladsy. Maar dan by die boer restaurant. Baie lekker kos daar. En dan by die optog. As mense die optog ook volg, optog vat julle na Mamas by die George PE Oos-London in Durban, Ermelo. Dankie, toch iets gebeur in Ermelo. Saffelburg, welkom, Kreeusdorp. Ek moest die restaurant is in my. Kreeusdorp. Ek het familie daar, ja. Ek bestaan nog. So mense kan net, waar kan hulle die meeste informatie kry? Die program is, julle gaan so baie optree. Wat is die makkelijkste? Facebook? Die makkelijkste is op Facebook, as jy op theater Margriet gaan kyk. Daar kom al die goeders gereeld deur. Maar ook, as jy enige fees intik, dan gaan dit uitkom. Automatisch. Google is mos hierdie fantastisch, hy vind dit vir jou. So. Drie sisters. Drie sisters. En net voor die vertoning is Pieter Koen ook as gaskins en sing my liedjie. Nee, glad. Dit was jy. Nee. Check your schedule. Ja, maar Pieter het ons gesê hy wil 'n foto hê. Ja, vir die drie sisters sal met die drie sisters. As gevolg van die liedjie. Van die drie sisters. Baie dankie vir die kuier. Baie dankie julle. Dankie Karel, dankie dat jy ons doodgepraat het. Maar ek het so gereeld. Jy het so vroeg opgestaan, jy praat so lui, né? Ek het so min met jou gepraat. Die Karel sien. Sy is Zen tussen ons. Ons sal jou terugkry vir 'n profiel net op jou. Okay, dankie. Ek wil meer uitvind van daai familie. Dankie vir die kuier. Dit gaan nie wag vir dit nie. Dankie.